Goeiemôre. Jy luister vanoggend na die 80ste oordeenking in die reeks Die Goeie Lewe en ons tema is vriendskap. Die skrywers van The Good Life, interessant genoeg, beweeg besonder gou na die punt toe waar hulle antieke skrywer aanhaal wanneer hulle oor vriendskap praat. Dis asof die resultate van die navorsing oor die rol van vriendskap 'n bietjie vaar is as die rol van intieme verhoudings byvoorbeeld. Nogtans word die rol van vriendskap sterk beklemtoon. Die Harvard-studie het bevind dat mense met hegte vriendskappe en sosiale verbindings gelukkiger is, langer leef en minder geneig is tot psigiese en liggaamlike gesondheidsprobleme. In kort, vriendskap is goed vir ons gesondheid. Sommige mense het natuurlik nie genoeg vingers vir al hulle vriende nie. En 'n ander sal baie duidelik sê, ek het net een vriend. Hoe dit ook al sê, wie 'n hegte vriend gevind het, het 'n broer en 'n suster gevind. In my ervaring is sommige mense inderdaad so gelukkig dat hulle broer of suster hul beste vriend is. Wat 'n voorreg, 'n enorme voorreg. 'n Vriend van my sê weer, sy pa is sy beste vriend. Weereens, wat 'n enorme voorreg as dogters hul ma en seuns hul pa as beste vriend het, of seuns hul ma en dogters hul pa as beste vriend het. Julle kan hoor dat ek nou nie vanoggend praat van vriende en vriendinne nie. Ek sluit met die begrip vriend ook vriendinne in. Terwyl vriendskap ons na in die hart lê en 'n goeie vriend soos 'n broer en suster kan wees, kan vriende ons natuurlik ook baie seermaak. Job antwoord sy vriende wat hom kastei met allerlei beskuldigings daarvan dat hulle 'n weeskind sal uitloot en 'n vriend sal verhandel. Dit moes bitterseer gemaak het, toe hy in die moeilikste tyd van sy lewe oordeel van sy vriende ontvang het. Ek dink is een manier om iemand op hul plek te sit, dat jy hulle kan beskuldig dat hulle sal 'n weeskind uitloot en 'n vriend verhandel. Dit beskryf dan die slegste van iemand se karakter. In 'n absoluut ellendige tydperk in Israel se geskiedenis, waarsku die Here die volk by monde van Jeremia: Wees selfs vir 'n vriend op jou hoede, moenie eens 'n broer vertrou nie. Elke broer is 'n onderkruiper en elke vriend 'n kwaadsteker. Hulle bedrieg mekaar, hulle praat nooit die waarheid nie. Hulle is gewoond om te lieg. Hulle kan nie ophou sonde doen nie. Verdrukking volg op verdrukking, bedrog op bedrog. Hulle weier om my te erken, sê die Here. Dit moet verskriklik wees as so 'n tydperk aanbreek. Daarteenoor moet ons nadink oor die geestelike waarde van vriendskap, soos dit byvoorbeeld ter sprake kom in Spreuke 12 vers 26. Die regverdige laat sy pad vir hom wys deur 'n vriend. Die goddeloses verdwaal op die pad wat hulle self kies. Wat 'n enorme voorreg om 'n vriend te kan hê wat vir jou die regte pad aandui, wat jou kan versterk op jou pad met hulle wysheid. In Spreuke 17 vers 17 staan daar geskryf: Op 'n vriend se liefde kan jy altyd reken. Jou broer is daar met die oog op jou nood. Spreuke 18 vers 24 waarsku ons teen oppervlakkige vriendskap. 'n Man met baie vriende word geruïneer, maar daar is 'n geliefde vriend wat nader is as 'n broer. Luister net na die volgende treffende spreuk. Rykdom vergader baie vriende. 'n Arm mens word van sy enigste vriend vervreem. Dis nie hoe dit behoort te wees nie, maar ongelukkig is dit dikwels so. Vra die ryk man wat sy rykdom verloor: Hoeveel vriende hou jy oor? Maar is daar die vriende wat werklik jou vriende nie net nou is nie, maar van die begin af was? Om 'n vriend te hê wat bereid is om jou aan te spreek as jy dwaal, is 'n ware vriend. Spreuke 27 vers 6 sê: Op 'n vriend wat jou seermaak kan jy reken. Iemand wat jou haat is oordadig met sy soene. Luister hierna. Moenie by 'n vriend wat al jou pa se vriend was verbygaan na jou broer se huis as jy moeilikheid het nie. 'n Buurman wat naby is meer werd as 'n broer wat ver is. Oh, Ek onthou op 'n begrafnis wat ek gedoen het van 'n ou oom, hoe sy buurman daar staan. Hy is vol trane, 'n kleurlingman. Sy oë is vol trane en hy snik en hy sê: "My buurman was soos my broer. Hy was soos my pa vir my." Vriendskap gaan daaroor om vriende te hê, maar ook om 'n vriend te wees. Ek sê dit weer. Vriendskap gaan daaroor om vriende te hê, maar om 'n vriend te wees vir ander. Mag die Here jou pad vul met goeie en getroue vriende, en mag jy die vriend wees wat jy die graagste sou wou hê. Wees jou vriend vanoggend, vir wie jy dalk 'n boodskap moet stuur. Kom ons bid saam. Here, dankie vir goeie vriende. Dankie vir vriende wat nader is as 'n broer en 'n suster. Dankie vir vriende wat ons teregwys op ons pad, bemoedig in ons nood en by ons kom sit in stilte wanneer ons dit nodig het. Dankie vir die vriend wat ons laat skaterlag. Dankie vir die vriend wat die diepte van ons binnekant ken. O Here, ons dankie vanmôre vir goeie vriende. Help my om die vriend te wees wat ek die graagste sou wou hê en die meeste nodig het. In Jesus naam. Amen. Liefde en 'n geseënde week vir elkeen.